lof gezongen, prijs u naam. In ons kerke, in ons huise, lof ons, dank ons u te saam. Hoor die loflied, vreugde zongen, neem het aan in Jesus naam. Werken u gemeente, Heere, Vader, Zoon en Heilige Geest, reinig ons door u genade, laat ons offers veilig wees. U is heilig, maak ons heilig, door die werken van u geest. Ek weet verseker, Jesus is Heer. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Nou het ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Uit sy genade, liefde en trouw, weet ons hoe God sy kinders behoud. Lig is sy laas en sag is sy juk. Hy geef vermoeienis die ware geluk. Selfs as ek struikel en het berouw, sy sal vergewe, hy bly getrouw. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Uit sy genade, liefde en trouw, weet ons hoe God sy kinders behoud. Vreugde, vreugde, jeugd van vreugde, want ons eiland het verhuis. Door die dood was hy verneder, uit die graf het hy herreis. Alle eer aan die oorwinnaar, elke knie moet voor hom buig. Jesus Christus is die Heere, elke tong moet dit getuig. Jesus leef, hy is verewig, heerlik is sy majesteit. As gestuurde van die Vader, stuur hy ons nou wereldwijd. Hy bring heling, skenk bevrijding, daarom moet ons bly getuig. Vreugde, vreugde, jeugd van vreugde, want ons heiland het verreis.
ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. U weet hoe ek na u verlang het, u het u guns my aangebied. Ek loof en prijs u deur en tijd, ek loof en prijs u deur en tijd. En roem u groot barmhartigheid, en roem u groot barmhartigheid. Ek was verlore in my sonde, en van die goeie weg vervreem. Toch doen die Heer aan my die wonder, om my as kind terug te neem. Ek loof en prijs u deur en tyd, ek loof en prijs u deur en tyd. En roem u groot barmhartigheid, en roem u groot barmhartigheid. Dink is bietjie hard, ja. Goeiemôre allemaal. Baie welkom by hierdie erediens. Ek sien die ligte wil so dim. Ek hoop jy ons gaan in die donkerte hierso sit nie. Hulle het eers vir vanaand dalk load shedding voorspel. Maar mens weet nie wat kan gebeur nie. Maar is lekker om hier saam te wees. Baie welkom. Vir oggend wil ek ook welkom sê aan die inwoners van Huis Louisa Meiburg, wat inskakel en ook allemaal wat lewendig inskakel. Ons het een videokamera ook aangekoop en dit maak het nou makkeliker, mens hoef nou nie so te sikkel met die cellfoon en betek keer, al gaan die ligte weer wiekie, betek keer dan verloor hy koneksie en mens sikkel en dit maak mens onnodig laat rondhard loop. Nou het ons die videokamera en van achteraf kan daar ingezoom word. En nou kan een mens, die mense kan alles sien, al die sproeikies en alles somme. Maar ons is dankbaar dat dit kon gebeur het en toe het ons ook een donasie gekry wat gehelp het. So ons is baie dankbaar dat die Here ook so vir ons voorsien en help om van die gaaikies weer toe te maak. Ons die kinders van MTR Smit, hy 7 is ook hier vir oggend. En hulle gaan nou saam met ons kinders inkom, en dan gaan ons so kinderoomlik met hulle hê. Maar ons wil ook graag hê, julle moet hulle sien, en julle hoor baie van hulle, maar dat julle ook sien wie hulle is, en so aan. So dis ook vir ons lekker dat hulle hier kan wees vir oggend. Dan is het ook vir my, wil julle net herinner dat, Pinkster begin, so vanavond 6:30 gaan dominee Reetie van Niekerk
van Blauwater Baai hier so preek. En ons as dominees gaan rond by die gemeentes en ons preek daar. So julle kan maar net hier naartoe kom. Ek is dan weer woensdag hier so. En die thema is van wanhoop na hoop. En dit is ook ons gebed dat, omdat ons in Jesus glo, ons hoop sal hê, op niet hoop sal kry, maar ook op niet deur die Gees krag sal kry. En in staat sal gestel word om ook hierdie hoop te gaan deel in hierdie wêreld wat het so nodig het. Ek wil vra dat julle mekaar sal groet. Draai so na mekaar toe, groet mekaar, sê vir mekaar ook welkom. Ek sien, so aan hierdie kant is, sit baie mense, maar hier so in die middel is al minder, maar hulle is vou maar mekaar ook een bietjie warm daar, like het my, het is maar koelerig, en ja, is lekker om saam te kan wees. Ons die kinders gaan nou inkom, so ek wacht nou net, ek moet net hoor precies wanneer, ek weet nie wel oom, het net gehoor nie, dat ons net weet. In Handelinge 1 vers 8 hoor ons die volgende: maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Broers en susters in Christus, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. En dis ook wat mens in die Handelinge boek hoor, is hoe die Gees krag kom gee het vir die gelowiges, en hoe het hulle dan uitgegaan, en die evangelie gaan deel het met ander. Wat sê, so is hulle nou. Ja, MTR Smit is al klaar, 16, so, hy gaan maar in hierdie kant moet wees. Ons kyk maar, ja. Ja, hierso is daarom ook een skerm en ons gaan ietsie hierop kyk, so julle het julle eie skerm vanoggend. Ek wil ook sommer dankie sê vir tannie Helena, wat die blomme so rangskik het vir ons vir Pinkster. Het is ook baie mooi. Ook die vla, die rooi vla is op vir Pinkster. So baie dankie aan allemaal wat so gehelp het. Julle kan nog een bietjie hier omkom. As jy nie hier kan sien, die kan jy daar, dit gaan daar ook wees, en dit gaan daar ook wees, so daar is daarom klomp plek om te kyk. Kan jy sien? Ok. Is hulle al hier so? Die kinders van MTR. Is hulle nog hier nie? Nog hier? Ok. Nee, ons wacht nog. Dit maak het een bietjie moeilik, want die ander kinders is nou al hier so. Maar tenminste gaan julle ook een les hê na die tyd saam, en julle gaan ook saam kuier. So ek gaan nou maar aangaan, dit is nou maar moeilik, mens weet nou nie wanneer kom hulle nie. Jy kan maar aangaan na die volgende slide toe. Ons gaan een video kyk. Hierdie is ook een advertentie wat op die TV verskyn, so van julle sou het dalk al gesien het, maar dit is nogals aangrypend, en dit sluit lekker aan by vanoggendse teksgedeelte waar ons gaan nadink, Handelinge 16 vers 16 tot 34. So, ja, ek weet, dis nou moeilik, daar begin ek, kom ons kyk om. Munga. Jadewoe. Tawo. Jokwa. Sind du sauber, Paladina?
sena sa manese sia dura. Ke khomotsa na dipitsi hanne. Impapula ena e ke se mathata. Le marulelo ane. Ke ri a koloba. Stofo sena se tsofetse. Sheba mona. O le boloketse yona. Gebeur, wat het julle gesien? Het hier gebeur. Is daar iemand wat wil raai of wat wil sê? Wat het gebeur? Anders gaan ek julle help. Kyk, hierdie oukie moes van kleins af moes hy hard werk. Hy moes heeltyd werk en goed doen, maar dan het sy pa sy geld gevat. Hoe dink julle moes dit wees? Jy werk hard, jy verkoop dalk goed soos 'n vetkoek of iets. En dan as jy die geld kry, dan sê jou pa, "Gee dit vir my." Jy kry dit nie. Dit kan mys kwaad maak en jy kan later voel, joh, ek wil dit nie meer doen nie. Ek het hard gewerk vir dit, maar nou vat my pa dit. En toe hy ouer raak, toe hou dit aan. Elke keer sê sy pa, hy moet geld gee. En toe hy 'n beter werk kry en meer geld verdien, toe bel sy pa om en sê, ek hoor, jy het 'n beter werk. Jy moet nou meer gee. En toe sy suster gesukkel het, toe moes hy ook geld gee. So hy het dalk gevoel, joh, dit is die regie, ek moet die hele tyd gee, maar ek sukkel dalk self. So dit was moeilike omstandighede, dit was nie maklik seker nie, maar hy het aangehou om maar te werk en te help. Maar toe kry hy 'n oproep dat sy pa oorlede is, en hy was hartseer. Maar toe sê hulle vir hom, kyk hier, jou pa het alles neergeskryf, al die geld wat jy gegee het, en hy het dit vir jou gehou. So toe is hy so bly dat hy eintlik die geld gespaar het vir hom. Hy sou dalk die geld gemors het. Dalk op allerhande lekker goed kos of mens weet nie wat als, maar hy sou die geld dalk uitgegee het. Maar omdat hy heeltyd dit toe weggegee het, het sy pa dit vir hom gehou. Maar hy het dit eers later besef. En vanoggend gaan ons nou hier verder gesels oor 'n gedeelte in die Bybel. Dis uit Handelinge 16. En hierin, dan doen Paulus en Silas eintlik iets goeds. Hulle gaan na 'n plek toe Filippi, en hulle vertel vir die mense van Jesus, en hulle help ook 'n meisie wat 'n bose gees in haar gehad het. Hulle dryf dit uit haar uit, maar dan word hulle in die tronk gesit, en hulle word eers geslaan met stokke, en hulle doen eintlik iets goeds. So hulle wil eintlik iemand help, maar dan kry hulle, word hulle geslaan daarvoor, want mense hou nie van wat hulle gedoen het nie. Mense wil nie hoor van Jesus nie. En dan word hulle in die tronk gesit, en hulle bene word soos in 'n houtblok toegemaak. Soos dit gaan so oor hulle, al twee hulle bene. Dan kan hulle niks beweeg nie. En dan sou mense ook gedink het, jo, dis sleg, mense is kwaad, jy is hartseer, jy doen wat Jesus gesê het, maar nou beland jy in die tronk, en jy is geslaan, jou lyf is seer, maar wat hulle dan doen, is hulle klaar nie, of hulle is nie so half net, ek gee nou maar op, ek gaan nou nie meer vir mense vertel van Jesus nie, hulle bid, en hulle sing liedere om God te prys, in die tronk. En dan wat dan gebeur is,
Die andere mensen wat in die tronk was, hoor dit. Hulle hoor hoe hierdie mensen wat geslaan was, en daar sit, sing. En dan kom al groot aardbeving, en die tronkse deure gaan op, en hulle kom los. Maar dan kom die tronkbewaarder, wat so seker moes gemaak het, hulle bly in die tronk, hulle kom nie uit nie. Hy wou toe homself doodmaak, want hy sê, o, Jesus, ek het nou die mense laat uitkom. Maar dan vertel hulle vir hom ook van Jesus, en hy begin glo. So uit hierdie slegte ding waar hulle in die tronk gekom het, het daar iets goeds gekom. Iemand het begin glo in Jesus. En mense sal dink in die tronk kan daar nie dalk makkelijk goeie goed uitkom nie. Maar hulle het onthou, hulle is nie alleen nie, God is by hulle. En daarom kon hulle toe ook een verskil daar maak. So onthou net, ons moet vir mense gaan vertel van Jesus. En daar gaan mense wees wat lelik gaan wees met jou as jy dit doen. Hulle gaan jou dalk spot, of hulle gaan ook jou dalk lelike goed sê, ons moet net aanhou, ons moet nie ophou nie. Dalk is daar ook iemand wat net dit hoor, dat hoe lief is Jesus vir hulle, en hulle begin dan ook glo. Dit is wat ons elkeen moet doen. Kom ons bid net so. Here Jesus, ons hoor weer vandag, dat soms gebeur slegte dinge, soms is mense baie lelik, al wil ons iets goeds doen. Help ons om aan te hou, om net vir mense te vertel van U, en hoe lief U ons het. Maak nie saak wat mense dink, of hulle ons spot nie, want U het ons so lief, U het vir ons gesterf aan die kruis, en ons kan nie stil bly oor U nie. Ons wil vir mense ook laat weet, dat Jesus is baie lief vir hulle. Help ons, om dit te doen, elke dag. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie, julle kan nou weer gaan na die saal toe. Hopelik kom die kinders van MTR Smit nog. Ek het nog gehoop, hulle sou ook hier wees. So ons hoor net so weer, dat uit slegte omstandighede kan die Here iets goeds laat uitkom. Ons moet dit ook onthou. Ons gaan nou twee liedere sing. Die eerste lied is Lof sing die Heer. Ons sing vers 1 tot 2 staande saam. En die tweede lied is Gees van God wat in my woon. En daarna gaan ons ons geloof saam bely. So bly staan ook sommer daarna asseblief. Kom ons sing dit saam. Lof sing die Heer, buig voor hom Heer, bewys aan hom die eer. Laat elke mond om lof en prijs, en hom erken as Heer, en hom erken as Heer, en hom, ja hom erken. Lof aan die Heer, verheerlik hom, wees vrolijk juig en sing, laat al wat leef, hom dank en prijs, aan hom die hulde bring, aan hom die hulde bring, aan Leer my
van God wat in my woon, breek die woord vir my. Geest van God wat leven maak, vul my meer en meer. Geest van God wat leven maak, vul my tot u eer. Troos my, sterk my, leer my, leid my. Geest van God wat in my wil, vul my tot u. Kom ons belei ons geloof saam in die drie-enige God. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam voor ek vanoggend se teksgedeelte vir ons lees. Kom Skepper Gees, kom. Kom en breek die woord vir ons soos 'n rooi ryp granaat oop. Berei die saailand van ons harte met u goeie grond voor, sodat ons uiteindelik kan groei en vrug dra. Kom breek die lewensbrood vir ons, sodat ons kan eet en versadig word en lewe, 'n lewe van oorvloed tot u, o Heer. Amen. Ek lees vir ons uit Handelinge 16 vers 16 tot 34 en ek lees uit die 2020 vertaling. Terwyl ons 'n keer op pad was na die bidplek, het 'n slavin met 'n gees van waarsêery, wat met haar voorspellings baie wins vir haar eienaars ingebring het, ons tegemoet gekom. Sy het agter Paulus en ons aangeloop en aanhoudend geskreeu, hierdie mense is diensknegte van God, die Allerhoogste. Hulle verkondig aan julle 'n weg tot verlossing. Dit het sy daar aan een gedoen. Paulus het daaroor ontsteld geraak, omgedraai en vir die gees gesê, ek gebied jou in die naam van Jesus Christus om uit daar uit te gaan. En precies op daardie oomblik het die gees uitgegaan. Toe haar eienaars merk dat hulle hoop op 'n inkomste daarmee heen was, het hulle Paulus en Silas gegryp en hulle na die markplein gesleep tot voor die owerhede. En nadat hulle haar voorgebring het, het hulle vir die stadbestuurders gesê, hierdie mense stook onrus in ons stad, want hulle is Jode en verkondig gebruike wat vir ons as Romeine nie toelaatbaar is om te aanvaar of na te volg nie. Die skare het toe ook teen hulle gedraai en die stadbestuurders het hulle klere laat afskeer en beveel dat hulle met stokke geslaan moet word. Nadat hulle met baie houe geslaan is, is hulle in die tronk gegooi en is die tronkbewaarder opdrag gegee om hulle baie goed te bewaak. In die uitvoering van hierdie opdrag het hy hulle in die binneste deel van die tronk gegooi
en hulle voete in die blok vastgeklem. Om middernag was Paulus en Silas bezig om te bid en tot lof van God te sing, en die gevangenis het na hulle geluister. Skielik was daar 'n hewige aardbewing, sodat die fondamente van die tronk geskud het. Al die deure het onmiddellik oopgegaan en almal se boeie het losgegaan. Die tronkbewaarder het wakker geskrik, en toe hy sien dat die tronk se deure oop was, het hy sy swaard getrek en wou homself doodmaak, omdat hy gedink het dat die gevangenis ontsnap het. Maar Paulus het hard uitgeroep: "Moenie jouself leed aandoen nie, want ons is allemaal hier." Die bewaarder het verlig gevra, ingestorm en bewend voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle na buite gelei en gesê: "Meneere, wat moet ek doen om verlos te word?" En hulle het geantwoord: "Glo in die Here Jesus en jy en jou hele huishouding sal verlos word." Hulle het toe die woord van die Here aan hom en allemaal in sy huis verkondig. En hy het hulle op daardie uur van die nacht saamgeneem en hulle wonde gewas. Hy en al sy mense is onmiddellik gedoop. Hy het hulle na sy huis geneem en 'n ete voorgesit. Hy en sy hele huishouding was jubelend, omdat hulle tot geloof in God gekom het. Ek wil ook net die kers vir ons aansteek. Hy is nou net gelok, as hy soek maar net vir ons 'n simbool en 'n herinnering dat God ook hier teenwoordig is. God is altyd by ons. Verlede Sondag het ons uit Handelinge 16 vers 6 tot 15 gelees, en daar het ons toe gehoor hoe daar was 'n paar keer deure wat toegemaak was vir Paulus hulle. Hulle het planne gemaak, hulle het hulle eie kop gevolg, maar dit het nie gewerk nie. En toe kom die deur oop na Macedonië toe. Toe gaan hulle na Filippi toe, en ons het toe gehoor hoe Lydia tot bekering gekom het. En sy was die eerste Europese bekeerling. En haar huis het ook die eerste Europese huisgemeente geword. So die Here het so daai deur oopgemaak en haar hart verander. Maar dan hoor mens nou in vanoggend se gedeelte, toe kom nou na daai suksesverhaal, kom maar nou weer teenkanting. En mens hoor van hierdie slavin wat hierdie gees van waarsêery in haar gehad het, en dit is eintlik iemand wat gesien sou word as 'n spreekbuik, wat is die woord nou? Is 'n spreekbuis, ja, sorry, spreekbuis vir die gode. Iemand wat fortuin vertel het. So mense sou nogals wou hoor wat sê hierdie persoon. Hulle sou wou betaal het om te hoor nou eintlik nou wat sê die gode dan? Wat lê nou vir hulle voor? Maar toe Paulus hulle nou so loop, het sy die hele tyd agter hulle aangekom en eintlik hulle baie geïrriteer. En mense sal dink sy sê nie slegte goed nie, maar mense moet nou onthou sy is beïnvloed deur 'n bose gees. So sy gebruik daai hierdie geloofstaal, maar daar lê ander goed onder dit. So Paulus, dit kon gemaak het dat Paulus hulle se bediening daar ook baie skeef kon geloop het, as mense nou hierdie verbintenis maak, sy is nou saam hulle heeltyd en so aan. So dit het toe vir Paulus hulle baie geïrriteer. Sy het heeltyd agteraan geloop en geskree en goed. En toe beveel hy dat hierdie gees uit haar moet uitgaan. Hierdie bose gees. En dit het toe gebeur. Maar ons hoor ook dan hoe haar eienaars nie daarvan gehou het nie. Hulle het haar eintlik misbruik om geld te maak uit haar uit. En nou gaan hulle nie meer daai inkomste kan hê nie. En dan hoor mense hoe hulle nou gesleep word en hulle verskyn daar voor die owerhede en hulle word sleg gemaak. Hulle word gesê dat as Jode bring hulle onrus in die stad en hulle leer goed wat die Romeine nie kan volg of wat nie volgens hulle reg is nie. En so daar is eintlik eers 'n verhoor nie. Dit is sommer eintlik baie onregverdig.
Maar al wordt sommer dan net besluit, hulle kleren gaan afgeskeer word, en hulle gaan geslaan word met stokken. So dit is verschrikkelijk. Hulle, soos ek nou gesê het, hulle doen eigenlijk iets goeds, maar dan kom hierdie swaar kry en teenkanting en leiding. Hulle doen eindelijk wat die Here van hulle vra. Hulle wil goed doen, hulle wil mense help, hulle vertel van Jesus. Dan kom daar teenkanting. Maar wat voor mij werkelijk aangrijpend is in hierdie tekstgedeelte is, daar waar hulle in die tronk sit, daar waar hulle lywe seer was, daar waar hulle in een blok vastgemaakt was, en hulle nie kon beweeg nie, sit hulle nie in klaar en is moedeloos en so nie. Ek denk al kon baie emoties deur hulle gegaan het, dalk ook half gevoel het, maar hoekom Here, hoekom moet ons nou in die situasie wees? Ons verdien dit nie. As mens denk mens ons baie keer, mens verdien allerhande dinge. Mens denk soms, jy glo so dit moet goed gaan, en dit werk nie so nie. Leiding en swaar kry en teenkanting en uitdagings is deel van hierdie lewe. So toe hulle in die tronk sit, toe bid hulle en hulle sing lofliedere tot God. Mens verwag jy dit nie. Mens verwag nie dat jy in die omstandighede noodwendig dit sal doen nie. Mens sal dalk eerder wonder, moet ek jy maar eerder ophou dalk en net vrede, ek gaan net vrede hê, dalk 'n gemakkeliker lewe. Of so nie, maar hulle het nie, en dan hoor mens die ander gevangenis, die mense in die ander gevangenis het gehoor dat hulle dit doen, hulle het geluister daarna, so daar in die tronk getuig hulle eindelijk ook van Jesus, en ek denk hulle kon dit doen, want hulle was ingestel op God, hulle het nie vastgekyk in hulle omstandighede en toe eindelijk maar besluit, dis nou maar al wat daar is nie. Hulle het nie laat hulle omstandighede gemaak, dat hulle vergeet wie God is nie. Hulle het bly glo, hulle het geweet, God is daar in die omstandighede by hulle. En hulle was nie seker wat lê voor, of hoe gaan ons uit die situasie uitkom nie. Maar hulle het geweet, God is hulle rots. God sal hulle nie los nie. En dit is ook vir ons herinnering vandag, is moeilike tye gaan kom, verskriklike donker tye. Die gevaar is, as een mens net vastkyk in jou omstandighede, dit kan jou heeltemal verlam. Dit kan maak dat jy in hopeloosheid verval, en dat jy eintlik later dan dink, die probleme is groter as God. En dit is een groot probleem, want dan het mens niks meer hoop nie. Ons moet onszelf altijd herinner, God is groter as my probleme. God is groter as hierdie moeilike omstandighede. God sal ons nooit los nie. En dit beteken nie, alles gaan onmiddellik net reg wees nie, maar mens kry ook soms krag en hoop om aan te kan gaan, te midde van jou omstandighede. Ons gaan het nie altyd makkelijk hê in hierdie wêreld nie, maar ons kort hoop om te kan aangaan, om ligdraers te kan wees. So eindelijk in die tronk is Paulus hulle ligdraers. Hulle bring lig waar mense eindelijk niks lig sien nie. En dan hoor een mens ook hoe God ook gehoor het, hoe hulle gebid het en gesing het. En God bring 'n aardbewing, en die deure gaan oop, en hulle blok, die blok op hulle voete gaan kom los. Maar dan wat nog aangrypend is, hulle hardloop nie weg nie. Mens sal dink, as jy in die tronk was, jy was geslaan vir jou geloof, gaan jy dalk eerder vlug, dit is dan nou oop, jy hoef nie daar te bly nie, daar is 'n uitkomkans, maar dan bly hulle daar, En hulle weet dat hierdie tronkbewaarder wil nou homself doodmaak, omdat hy nou gedink het, hy het hulle laat uitgaan. En dan sê hulle, nee, ons is hier. Dit is nogals baie interessant. Hulle het nie geweet, hoe gaan hierdie tronkbewaarder reageer nie, maar hulle hardloop nie weg nie. Ek dink hulle het eerder gesien, hier is dalk ook 'n geleentheid.
Ons moet hier ook getuig van Jesus. So die vreesloose getuienis en voorbeeld is ook iets wat ons baie aanraak vandag. Ons is baie keer eerder maar geneig om as het moeilik gaan, of as al teenkanting is, eerder stil te bly, of eerder, maar eerder die vrede te wil bewaar. Maar ons hoor hier hoe hulle, in handelinge hoor mens, hoe die volgelinge van Jesus net aanhou, te midde van alles, hulle hou nie op nie. En dis die gees wat hulle in staat stel om dit te doen. En dan hoor mens hoe hierdie tronkbewaarder kom bewend en hy val voor hulle en hy vra dat hy wil weet, hoe kan daar vir hom ook verlossing kom? En hulle sê dan, hy moet glo. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word. En dan hoor mens hoe hulle heeltemal bekeer, hy en sy hele huisgesin, hulle glo, hulle word gedoop, hulle gaan was, hulle gaan versorg ook vir Paulus hulle met hulle wonde. En hulle nooi hulle in hulle huis, in die tronkbewaarder nooi hulle in sy huis in. En hulle eet saam. So dit is wonderlik. So uit hierdie moeilike omstandighede het iets baie goeds gekom. Nog 'n bekeerling vir die kerk. Iemand wat hulle dalk glad nie gedink het, sou so deel geraak het nie. Hulle was in 'n moeilike situasie, maar het 'n wonderlike deur weer oopgegaan. En is die Here wat dit gedoen het. Ek wil 'n gedeelte, 'n aanhaling lees van Stefan Joubert. En dit is ook vir my baie mooi. Hy sê, geloof is om te sien, terwyl jy niks sien nie. Om aan God vas te hou, en na hom toe te bly loop, ook wanneer die lewe se skerp kante jou seer maak. Die groot toets vir 'n mens se geloof is om juis na God te bly uitreik, terwyl jy geestelik spartel om jou kop bo water te hou. So ons moet juis in die moeilike omstandighede ook na God toe gaan. Dis God wat ons help om kop bo water te bly. Nie onsself of ons omstandighede nie. Ons omstandighede verander gedurig. Teenkanting, swaar kry kom gedurig. Maar God is daar. En dit help die mens glo net as het makkelijk gaan, of as het goed gaan nie. Dis juist in die donkerste tye waar ons geloof moet toon, en lig moet bring. En ek moet sê, soms is het juist as mense in moeilike omstandighede is, en hulle toon geloof, hulle het hoop, waar het 'n verskil maak. Ek denk sommer terug in 'n tannie wat erg kanker gehad het, en dit was rarig, sy het eindelijk geweet, dat die dokter het al vooral gesê, jy het net so lang oor om te leef, maar elke keer as mens by haar was, het sy al geloof getoon, sy het bly glo, en sy het hoop gehad, en dit het 'n groot verskil gemaak. So, mens dink soms eers, dinge moet goed gaan met my, voor ek 'n verskil kan maak, of ek moet eers okay wees, met myself, alles moet eers okay wees, maar dit werk nie so nie, dit is soms juis in die donkerste tye wat ons lig skyn, en wat mense dit raak sien, so ons moet net aanhou om dit te doen, en die werklikheid is, dit kom nie van onsself, dit is die gees wat so ons vorm, en help om te bly glo. Dan is daar ook 'n story wat ek wil vertel, en dit is die story van die stichter van die Methodiste kerk, John Wesley. Hy en sy broer Charles het in die jaar 1735 van Engeland af na Amerika toe gereis met 'n boot. En daar was nou ander mense op die boot ook. En hulle wou daar vir mense gaan vertel het van Jesus, hulle wou die evangelie gaan deel het. Maar toe kom daar 'n ewige storm, en hulle raak regtig angstig. John Wesley vertel toe dat hy het met die Engelssprekendes, of die Engelse het hy gebid, maar hulle was allemaal baie angstig. Die branders was groot, en daar het selfs 'n brander hulle getref, en daar het water ingeloop by die boot,
een bietjie water het so na die kamers toe gegaan ook. So die mense was angstig, maar toe sien hy daar's nog een groep, die Duitse Moraviërs, en dit het toe vir hom aangegryp, dat was vir hom baie aangrypend, dat waar allemaal angstig was en in een grond gespartel het, het hulle geblei om psalms te sing tot God. Hulle was in een rustig te midden van die storm, en hy toe met hulle gepraat, en hy kon het amper nie glo nie, en hy vra vir hulle toe, maar was julle nie bang nie? Selfs daar was, julle kinders was ook by, maar dit het nie gelyk of iemand bang was nie. En hulle sê toe, ons was nie bang nie, ons het bly glo in God, ons het geweet, hy sal ons nie los nie. En John Wesley het toe daaroor geskryf later ook, en hy het gesê, hoe diep dit hom aangeraak het. Hy het gesien, hulle vertrou eintlik maar vir God, baie min, want toe, sodra dit moeilik geraak het, toe eintlik is hulle hopeloos. So, dit is ook een aangrypende ding, en dit sluit aan met Paulus, hulle waar, hulle het ook gesing, vir God geloof, in die omstandighede, en dit het een verskil gemaak, by die mense om hulle. Ons hoor hoe John Wesley dit gehoor het, en dit het om rarig aangespreek. So, die uitnodiging vandag vir ons is, om te bly glo, om God te bly vertrou, selfs in moeilike omstandighede, om aan te hou, om te leef as sy volgeling. Ons weet nie, wat gaan die Here als doen nie, wie sy harte gaan hy oopmaak, wat die deure gaan hy oopmaak nie. Ons moet net daar waar ons is, aanhou probeer om te leef as kinders van God. God doen nie werk, God verander mense. Ons kan maar net bly saai. So kom ons doen dit. Kom ons bid saam. Here ons God, die lewe is soms baie hard. Soms kry jy mens seer en soms is daar baie donker situasies waarin ons onsself bevind. Here, maar ons kan weet, U is ons herder, U los ons nie wanneer dit kom nie. En dit vat nie altyd al die slegte dinge weg nie, maar het gee vir ons die moed en die krag om te kan aangaan. Help ons om ook in die moeilikste situasies ons geloof uit te leef. Help ons om met ons lewens te getuig dat U leef, dat niks ons kan skei van U liefde nie. Here, ook nie swaar kry nie, nie eers die dood nie. So ons het in alle omstandighede hoop. Here, maar ons sukkel soms op ons eie, ons kan nie op ons eie dit doen nie. So kom deur ons, deur U Gees, kom werk met ons gedurende hierdie Pinkster. Kom gee ons op nuut krag en nuwe lewe, sodat ons sal leef in hierdie wêreld as U volgelinge. Sodat ons sal, waar ons gaan, onsself beskikbaar stel as instrumente in U hand. As mense wat soek na U wil. Ons bid dat U koninkryk sal kom, dat U wil sal geskied. Here, dat U naam geheilig sal word. Ons bid vir hierdie dinge, Here, want ons weet, in hierdie wêreld is het rarig met tye, maar baie moeilik. Daar is baie verskriklike dinge wat gebeur. Geweld, moord, diefstal, korrupsie. Hierdie dinge kan ons heeltemal moedeloos maak. En soms gebeur dinge wat mens voel ook onregverdig is. Mens wil goed doen, mens wil mense help, maar jy kry eintlik dan swaar. Here, maar laat ons net onthou, U werk deur ons. U werk deur ons getuienisse. En ons kan weet, ons is op pad na U goeie toekoms toe. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen. Daar gaan nou geleentheid wees vir die gee van die dankoffers.
hulle gesê, hey, oh, kom die klank nou deur, yes. Ek het nou vir julle klaar gesê van Pinkster, so julle kan ook daar in die afkondigings kyk, daar word het uiteengesit ook, wie preek wanneer hier en die thema en so aan. Ek wil ook net vir julle sê dat, ek het al vorige keer vertel van Michelle Scholes, wat een geleentheid raak gesien het, toe sy iets moet gaan optel het vir een familie wat hulle huis verloor het, dat daar is baie ouer mense wat eensaam is en alleen is, en sy het een passie daarvoor, so sy wil gaan een bediening begin in ons gemeente, het gaan onder barmhartigheid val, maar sy gaan een bediening begin by bejaardesorg, en dis eindelijk een geleentheid net om bykie by ouer mense ook te gaan kuier. So as jy graag deel wil wees daarvan, as die Here dit op jou hart lê, en as jy 'n passie dalk het om dit te doen, kan jy net vir Michelle kontak, of jy kan my laat weet, daar is ook een lys in die voorportaal waar jy jou naam kan opskryf net, en jou kontaknommer, dan kan jy deel wees van dit. So, dis heeltemal, daar is geen verwagting dat jy dit moet soveel kere doen, of jy kan wanneer jy wil, maar dit is een groot geleentheid, vooral na, of in hierdie tyd waarin ons is, en na die erge COVID, baie mense het soveel dinge deurgemaak, en daar kom jy altyd mense net by hulle uit nie. Ek kan ook nie by allemaal gereeld uitkom, so dit help as mense, as lidmate ook na mekaar toe uitreik, mekaar leer ken en mekaar ondersteun. Dalk later kan mens nog sulke bedieninge begin, maar Michelle het 'n passie spesifiek nou om met ouer mense te gaan kuier. So, laat kontak ons gerus as jy wil deel wees. Ons slotlied is As Hy Weer Kom. Ons sing dit staande saam. Dis vers 1 tot 3. As hy weer kom, kom haal hy sy kinders, al sy kinders wat in hom glo, om by hom te wees. Ja, ons wag op die Here, en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker, om ons te kom haal. By die Vader, maak hy vir ons woonplek, sodat almal wat in hom glo, ook by hom kan wees. Ja, ons wag op die Here, en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker, om ons te kom haal. Hy's die weg en hy's die waarheid, die lewe vir elkeen, sodat almal wat in hom glo, vir ewig sal leef. Ja, ons wag op die Here, en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker, om ons te kom haal. Ontvang die seën van die Here en gaan uit in sy vrede. Julle is die liggaam van Christus. Julle is sy hande en voete, sy arms wat vashou. Julle is sy omgee vir ander. Geliefdes, gaan nou die wêreld in met die woorde van die Here Jesus. Vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Amen. Ons gaan nou die lied gaan dan heen sing en dit gaan Thank you.
Rondom je